Hoorie Pieter, net ter wille van die ou videoetjie nou. Dis nou die alternatiewe roete wat ons gevat het vir die N3. Omdat die N3 bietjie besig is. Dis hy. OK. So nou, hoekom is die gras so naby aan hierdie teer? O, donder, wat gaan hier aan? Adventure. OK, so ja, ek sien geen spoedbordjies nie. Daar is natuurlik 'n voordeel, hier is absoluut geen kameras op hierdie pad. Ja. Die nadeel soos ons kan sien is 20, 25 km/h, ja, OK. Right. Ja, jy moet maar die bikes aflaai. O, OK, hier is hom scenery langs die pad. Ek bedoel, daar is die beeste en die goedjies. En kosmos. Right, ons behoort dan so teen oor 2 dae in Howland Hall te wees. Is nie net die ouens met die bikes wat kan fucking mooi paadjies ry nie. Nationals doen ons kan ook.